baie welkom by vanoggend se erediens. Dis 'n voorreg dat ons vanoggend weer in die teenwoordigheid van die Here kan by mekaar kom. Maar voordat ons hierdie diens begin, kom ons sluit ons oë en ons vra dat die Here ook ons samekoms hierso sal seën. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om in die huis by mekaar te kom. Here, daar waar twee of meer van ons vergader, daar beloof u dat u teenwoordigheid ook daar tussen mense gaan wees. Here, ek wil vra dat u ons vanoggend sal seën, dat u ons samekoms hierso nie net maar iets is wat sal gebeur en gepleeg word nie, Here, maar dat 'n ervaring, 'n belewenis sal wees waar ons naby aan u voel en waar ons u wysheid en u rigting vir ons lewe kan aanhoor. Amen. Meer as rykdom, meer as mag, as die skoonheid van sterre in die nag. Meer as wat ons ooit op aarde weet, is dit werd door Heer om U te ken. Meer as silver, meer as geld, as die blomme, die diere in die veld. Meer as dit, so eindeloos veel meer, was die prijs wat u betaal het hier. En aan die kruis, en in die graf van steen, die lief en sterf, verworpen en ons die draag straf en denk aan ons meer as zon, meer as rijkdom, meer as mag, as die skoonheid van sterre in die nacht, meer as wat ons ooit op aarde weet, is dit werd door Heer om U te ken. Meer as zilver, meer as geld, as die blomme, die diere in die veld. Meer as dit, so eindeloos veel meer, reis wat U betaal het hier. En aan die kruis, in die graf van steen, U lief en sterf, verworpen en alleen Immanuel, U die God met ons, die draag straf, en dink van ons, hier as ons. Skriflesing vanoggend kom uit Matteus 5 van vers 13 af en ek lees daarso vir ons voor. Die opskrif: die sout vir die aarde en die lig vir die wêreld. Julle is die sout vir die aarde, maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'N Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer
nie, maar op een lampstaander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ons lees net tot so ver. Sout is iets wat ons vandag baie maklik, sommer vir vanselfsprekend neem. Sout is so goedkoop, dat ons nie regtig daaroor dink nie. Maar as Jesus hierso vir ons, sy kerk en sy volgelinge sê, ons moet sout wees, dan sê hy eintlik vir ons iets wat ons nie mooi vandag verstaan nie. Sien, sout daardie tyd was baie meer belangrik gewees as vir ons vandag. Sout daardie tyd was 'n lewensvors gewees vir hulle. Kom ons kyk hoe sout gebruik was. En ons kyk hoe ons dit in ons lewens kan toepas. Die eerste ding waarvoor sout gebruik was, was om goeders vars te hou. Hulle sou vleis behandel het in sout en dit sou langer gehou het. Dit sou die vrot daarvan af weggehou het. En so met ons ook die vrot in hierdie wêreld as Christene weghou. Die slegte gedagtes, die donker gate waarin mense hulle self toelaat om te val. Ons moet dit probeer weghou van mense af. Maar nie net was sout om vleis in die gang te hou nie. Sout was ook gebruik om wonde skoon te maak. Sout was vandag nog gebruik, mengsel van sout en water, om wonde te reinig, dat dit nie vrot word nie. Dat dit skoon word, dat dit weer reg is. En so moet ons as Christene ook die sout vir mense se wonde wees. Moet ons gaan daar waar het seer is en het beter gaan maak. Moet ons gaan daar waar het rou is en verligting gaan bring. Moet ons as Christene daar waar die seer en die uitgestotenis in die wêreld is, daar moet ons gaan en verligting gaan bring. Gaan hoop bring dat dit wat daar ontsmet is, kan beter word. Maar verder ook, was sout gebruik om leer te loei. En so moet ons ook, as ons die sout vir die wêreld moet wees, mense loei. Moet ons mekaar skaaf en mekaar beter maak. Mekaar harder en geharder maak om hierdie wêreld te kan aanpak. Te kan aanpak met die blywende wete dat ons 'n doel en 'n roeping in hierdie wêreld het. Sout was gebruik om mense sterker te maak, om leer sterker te maak. En dit was in ander industrie ook gebruik. En so moet ons nie net in ons vriendegroepe en families mekaar sterk maak nie, maar moet ons uitgaan en oralster waar ons kom, loeiers wees van mense. Mense sterker maak, mense meer gelowig maak, mense nader aan Jesus en aan God trek, sodat hulle kan oorleef. Dat hulle hierdie wêreld met sy chaos en sy onsekerheid en sy sleg in die oë kan kyk en kan aanpak, want hulle weet wie die eintlike sout is. Sout was ook gebruik as betaling. Die spreekwoorde wat ons het om te sê, daai is nie sy sout werd nie. Kom daarvan dat slawe vir sout gekoop was. En as 'n ou dan nie gewerk het so wat hy moes nie, dan het die ou gesê, hy is nie sy sout werd nie. Sout was gebruik om mense te koop. Sout was gebruik as 'n maatstaf van hoe goed iemand eintlik is. Ons as Christene moet sout vir hierdie wêreld wees, dan beteken dit dat ons van onskatbare waarde vir hierdie wêreld moet wees. Dat ons sout as Christene moet werd wees. Maar dat iemand nie kan sê, daai ou is nie sy sout werd nie. Bedoel dit daai ou bring nie sy kant in die koninkryk van God nie. Ons elkeen is geroep om ons pond vleis te eis. Om ons sewe sakke sout te sleep en om die moeite in te sit om hierdie plek waar ons nou is, nog voordat ons hemel toe gaan, nog voordat ons ewige lewe het, 'n beter plek te maak, om sout vir hierdie wêreld te wees. Sout was ook as 'n betaling gebruik vir mense. In die Romeinse Ryk se tyd het die soldate helfte van hulle vergoeding in sout gekry en die ander helfte in geld. Sout was van onskatbare waarde gewees. Die mense het daardie tyd gepraat van as jy in sout betaal word van 'n salaris en dis waar dit vandag nog in ons taal gebruik word. Sout het ons wêreld eintlik verander. Net omdat ons dit vandag nie meer so hoog op ag sla nie, moet ons nie die waarde van sout miskyk nie. Moet ons nie die waarde wat ons as Christene en as gelowiges het in hierdie wêreld miskyk nie. Want net soos sout die krag het om die wêreld smaak te gee, om die wêreld te ontsmet, om die wêreld te verander, so het ons elkeen die krag in ons om eerstens ons eie lewe te verander en dan die mense om ons en op die einde hierdie hele wêreld. En dis die opdrag wat ons het, om sout te gaan wees in hierdie wêreld. Die tweede ding wat Jesus by stil staan, is waar hy vir ons en sy disippels en ons as kerk sê, gaan wees die lig.
gaan skyn. Nou word hier die story vertel van 'n groot militêre skip wat hier reis in die water. En daar die tyd was daar nie radars en radio's nog goed gewees nie. So die ouens het met ligte van skeep na skeep, van boot na boot, met mekaar gepraat met morskode en ligte. En jy kon ook as jy 'n lig in die aand op die water sien weet, dat ek nie in daai ou vasry nie. Nou, hierdie militêre ou was op pad gewees en die kaptein sien haar se lig en hy sit sy groot lig aan en hy stuur van boodskap, hy sê, er is generaal hierso. Jy moet pas op. Jy moet 30 grade rechts draai, anders gaan ons mekaar vasgaan. Die liggie waarvan ver af skyn terug van hom sê, nee, jy moet skuif 20 grade, ek gaan nie kan skuif nie. Jy is maar daai ou wip vir homself. En hy sê, nee, jy weet nie met wie jy praat nie, ek is hier van die Britse Navy, jy moet jou skip 20 grade skuif. Wie kom die boodskap terug? Ek kan nie skuif nie. Ek is 'n tweede bevel, kaptein, skuif jou boot. En hierdie kaptein of hierdie gouverneur op hierdie Britse weermagskip, skuis vir die taal, maar hy strip homself. Hy sê, as jy nie nou skuif nie, skiet ek jou plat of ek ry jou om. Ek kom die boodskap terug. Kom maar, ek is in die lighuis. Hierdie lig moet standvastig wees. Hierdie sout wat ons inneem, wat ons lewe vorm, wat vir ons smaak gee aan ons lewens, dis nie net vir onsself bedoel om te hou nie. Ons moet dit deel met ander mense, soos wat 'n lig in donker te deel. Hy kan nie skyn nie. Daai lig skyn ongeag hoe donker die donker is. So moet ons as Christene ook met ons lewens 'n getuienis van lig in hierdie donker wêreld bring. Moet ons as Christene ons lig laat skyn sonder om dit te laat skuif. Moet ons, skielik soos daai lighuis, vas staan in dit waarvoor ons glo, dit waarvoor ons opstaan en dit wat ons lewens vir ons bepaal. Hierdie lig wat ons moet laat skyn is 'n opdrag aan ons elkeen. En hoe nodig het ons wêreld nie nou 'n lig nie. 'n Lig om vir ons rigting te gee. 'n Lig om vir ons te wys wat reg en verkeerd is. Jesus is nie meer op aarde om daardie lig vir die nasies te wees nie. Maar die opdrag aan ons is om daardie lig wat hy begin het, daardie vlammetjie te gaan aansteek en te gaan uitdra tot die uithoeke van die wêreld in. Want ons is nou die lig vir die wêreld. Daarom moet mense na ons kan kyk en kan sien hoe ons skyn, kan sien wat ons skyn, kan sien waarvoor ons opstaan. En dis 'n opdrag aan elkeen van ons. Vanoggend by die gemeente het ons die voorreg om belydenis van geloof en doop van 'n klomp kinders en jong mense en ouer persone te vier. Het ons 'n geleentheid waar ons as gemeente weer 'n klomp sout en lig op mekaar gooi. Ons het 'n opdrag om as ons gedoop is 'n babatjie sout te gee dat hy weet wat is die voedsel van die woord van God. Wat is dit wat hierdie lewe smaak gee? Maar ook as ons by belydenis van geloof kom, dan sê ons het genoeg sout in dat ons die lig kan laat skyn. En daarom, as jy vanoggend belydenis van geloof afgelê het of gedoop is of jou kind laat doop het, dan is dit hierdie opdrag om sout vir mekaar te wees, om mekaar te help, maar ook om uit te gaan en ons lig te laat skyn. Mag jy hierdie week die sout en die lig vir die wêreld wees. Mag jy vreesloos skyn en mag jy vreesloos daar waar daar seer en pyn is, kom heling bring, kom hoop bring, kom sout wees vir hierdie aarde. Amen. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om u werk, u hande en u voete hier op aarde te wees. Here, ek wil vra dat ons nie sal bang wees nie, maar dat ons sal uitgaan en die sout vir die aarde sal wees. Maar Here ook, nie net dat ons daadwerklik sal werk om die wêreld 'n beter plek te maak nie, maar Here ook dat ons u lig sal laat skyn, dat ons u boodskap van verlossing, u boodskap van liefde die wêreld in sal dra. Here, nie omdat ons moed nie, maar omdat ons uitborrel van liefde en opgewondenheid oor wat u vir ons in ons lewens kom doen het. Amen.
helder skyn die lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien u is die lig. Mag u lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n prijslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan jubel oor u naam. Mag u lof hier deur ons klink, balsem bring herstel vir die wonde, besagte salf vir die mense met ons seer, tot die hele wêreld kan sien dat u genees. Mag u troos hier deur ons weet, eer u woord gee hoop aan die nasies, 'n hart vol hoop om die volke te verblei, tot die hele wêreld kan glo dat u bevry. Mag u hoop hier deur ons geef. Hier is koning hier oor die aarde, die mense vra na die wil om die te eer, tot die hele wêreld kan juig dat u regeer. Laat u ryk hier in ons kom, laat u ryk hier in ons kom, laat u ryk hier oorraam. Gaan hierdie week in met die seën van die Here. Die Here sal by jou wees. Die Here sal agter jou wees om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here sal bokant jou wees om jou te seën. Die Here sal onderkant jou wees om jou te dra as jy mag val. Die Here sal voor jou wees om vir jou die pad gelyk te maak. Die Here sal onder jou wees om jou te dra as jy mag val. Die Here sal in jou wees met sy Heilige Gees. Die Drie-enige God is met jou van nou af tot in alle ewigheid. Amen.